Goeiedag. Vandag se letter in ons reeks ABC van geloof is L en ek kies die woord lig. Het jy al agtergekom hoe ongemaklik lig kan wees? Wanneer jy in die oggend die lig skielik aanskakel, brand dit jou oë. Jou pupille moet fisies aanpas. Die donker was dalk gemakliker, maar die lig is noodsaaklik sodat jy nie struikel nie. Vandag praat ons oor lig. Nie as 'n estetiese prentjie nie, maar as 'n nuwe manier van kyk. In die Bybel is lig nooit net daar vir atmosfeer nie. Van die heel eerste oomblik in Genesis 1 vers 3 waar God sê laat daar lig wees, is lig die voorwaarde vir orde en lewe. In Efesiërs 5 vers 13 leer ons dat alles wat deur die lig aangeraak word, sigbaar word. Dit is die eerste belangrike les. Om 'n kind van die lig te wees, gaan nie daaroor dat jy mooi moet lyk vir ander nie. Dit gaan oor deursigtigheid. In Johannes 8 vers 12 sê Jesus, ek is die lig vir die wêreld. Wanneer hy as lig inbreek, verander hy nie noodwendig jou omstandighede nie, maar hy verander jou perspektief binne in daardie omstandighede. Jy begin jou vyande, jou foute, jou toekoms anders sien, omdat die donker van ontkenning weggeval het. Dink aan die beginsel van 'n prisma. Suiwer wit lig lyk eenvoudig, totdat dit deur 'n prisma gaan en 1000 kleure opbreek. In Matteus 5 vers 14 tot 16 sê Jesus, julle is die lig vir die wêreld. So is jou lewe deel van die lig wat uit die prisma skyn. God is die bron van die lig. Jou lig is een van die wat deur die prisma skyn en wat die kleure is wat mense raak sien. Jy hoef nie die lig te produseer nie, jy moet net toelaat dat die lig deur jou skyn, sonder dat jou eie ego of donker hoekies die straal blokkeer. Om in die lig te leef, beteken om die mag van die donker te breek, donker te floreer waar dinge weggesteek word. Maar wanneer ons in die lig wandel, soos 1 Johannes 1 vers 7 sê, het ons gemeenskap met mekaar en reinig die bloed van Jesus ons. Lig is dus nie 'n oordeel nie, maar 'n uitdaging tot reinheid en vryheid. Jy hoef nie perfek te wees nie. Jy moet deursigtig wees. Kom ons bid saam. Heilige God, skakel vandag die lig in my siel aan. Wys my waar ek besig is om myself te flous. Wys my waar U reeds besig is om te werk. Mag my lewe vandag 'n prisma wees wat U genade in 1000 kleure weerkaats. Amen.